all that matters. And your life, it will never be the same. There is only one way to touch it. Just believe when you follow His majesty. Worship His majesty. Unto Jesus be all glory, honor, and praise. Majesty, kingdom, authority, from His throne unto His throne, His anthem. Song and song, lift up on high the name of Jesus. Magnified, glorified, as Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Majesty, worship His majesty. Unto Jesus be all glory, honor, and praise. Kingdom, authority, goes from His love unto His throne, His anthem. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnified, glorified, as Jesus the King. Worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died,
The name of Jesus. Let me come glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, be glorified. What a moment. Father, we honor you, we worship you, we acknowledge you in our midst. You are our Father who art in heaven. Hallowed be thy name. Amen. Thy kingdom come, thy will be done. So dank ons U Here vir U teenwoordigheid. Seën elkeen vandag in Jesus naam. Amen. Spesiale groete aan almal vanoggend in die teenwoordigheid van die Here. Familie, broers en susters, vriende, is 'n spesiale oomblik vandag. En ons het kinders in ons midde wat iets spesiaal moet doen. Ek wil ons juffrou Vivian vra met haar sonnaskool om te kom doen wat die Here op hulle harte gelê het. Dis so kosbaar om te weet. Kom ons gee ons sonnaskool 'n lekker hande klap. Wie kan ons sê wat is vandag? Ek hoor niks. Vadersdag, kan al die vaders vir ons staan in hierdie huis. Alle papas, kom staan. Kom ons gee vir hulle 'n lekker hande klap. Prys die Here vir hierdie vaders vandag in die huis van die Here. Kosbaar vandag. Halleluja. Glory to God. Ek wil aan net sê, daar nie moeders gewees het nie, want die vader is nie daar. Kan die moeders vir hulle halleluja. Ja. Ek wil net spesiaal vir elke vader hierdie woorde vandag sê, al lyk dit partykeer asof ons verby mekaar leef, weet dat ons het julle lief met die liefde van die Here. Want vaders is vir ons die verpersoonlikheid van God die Vader. Hulle staan in die, omdat hulle autoriteit van God die Vader ontvang het om sy wil hier op aarde te doen. As ons kyk na Psalm 103 vers 13 dink ek, né? Staan daar soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders. So, vers 3. So ontferm die Here hom oor die wat hom dien, oor sy kinders. En hoe doen 'n vader dit? Deur, ongeag van wat in die wêreld buite gebeur, te staan in die plek van God die Vader, daai autoriteit wat die Here, die Vader se gee, om dit nog steeds te handhaaf. En vaders doen dit deur hulle spore vir die kinders na te laat wat lei na plekke waar God die Vader se wil geskied. Soos ons hier by mekaar kom vanoggend. Ek het een keer, as ek nou kyk, aan die begin, Adam en Eva, het God die Vader vir Adam autoriteit gegee om te heers oor sy skepping, die werke van sy hande, né? En
die sielevijand was baie jaloers daarop. Want Adam kon name gee aan elke vrugteboom. Adam kon name gee aan die diere. Hy kon heers en hy was jaloers op die autoriteit. En hy dit kon steel, hy weet waar is ons. En dit is op elkeen van ons van toepassing, nie op die vaders nie. Hy weet waar is ons swakpuntjie, nee, waar is ons. En hy kom weer Eva en sy sê vir hom, het God werklik gesê, ons mag nie van daardie boom, is dit so? En Adam gee 'n bietjie, hy maak net so effense gaapentjie daar, en daar kom die vyand, nee, om te slag, Johannes 10 vers 10, om te slag, te steel en te verwoes in die tuin van Eden. So, God die Vader vir elkeen van ons autoriteit gegee om oor daai tuin in ons lewe te heers. Eintlik sy wil vir hulle daar. Goed, en dan wil ek net so die vaders weet ons waardeer julle en ons weet, al lyk dit nie altyd so nie, die Here weet wat in elkeen van julle harte aangaan. En dan wil ek net hier so 'n klein gedeeltjie vir julle lees. Net so 'n klein enetjie. Ja, en dan is daar in Hebreërs, ek dink is Hebreërs 13, waar die Here sê dat dit is nodig dat ons vaders ons moet tug na hulle goeddinke. En daarby en net soos die Vader ons tug so tug die, want die Here tug die eniger wat hy vir wie hy baie lief is. So as my Vader en daai tyd is jy ongelukkig as daar getug word, né? Maar agterna lewer dit goeie vrug. En dan wil ek net gou hier so lees. Pa wat ons, my pa is my hero, my pa, net die pa deur die oë van sy kinders, volgens hulle se ouderdomsgroepe. As 'n kind 4 jaar is, dan sê die kind, my pa kan enigiets doen. Deur Christus Jesus wat hom die krag daartoe gee. 7 jaar. My pa weet vreeslik baie. My pa is daarom slim. Hulle bewonder hulle pa. En dan 12 jaar, my pa verstaan glad nie. As hulle die 10-jarige bereik, dan 16 jaar, my pa is so oudtyds. Ek skaam my dood voor my maats vir hom. Dan sien ons 21 jaar, dan sê hulle die outopie is heeltemal out of touch met dinge. Dan 25 jaar, my pa is nogal okay. En dan sien ons 30 jaar. As ek 30 jaar oud is, ek wonder wat pa hiervan sal dink. Dan 50 jaar, wat sou pa hiervan gedink het? En dan 60 jaar, ek wens ek kon net een keer met my pa weer praat. So, vaders, dit is ons wens vandag, dat julle 'n aangename dag sal hê, vol liefde, God se liefde, en weet dat die Here sal almal my verlaat. God die Vader, die Here hou sy arms rondom my. Amen. Ja, en dan is ons net hier so asseblief gaan waardering vir die papa. Gaan die God uit sy stuur vir die papas. Weet julle waar die papas is? Kom, jy vai na die papa. Jy moet nou mooi kyk wie se papa. Maar daar kan by die ander mense maar seker kry van dit. Kom, dis daar. En jy kry. Ek gaan hier uit bring dit terug. Sê vir jou papa, né? Okay. Papa Chris Mother. Kom, hier sit, hierdie papa se kyk, hierdie papa. Weet papa. En alles op pas staan. Alles
ons papas in die huis. Die kinders net graag sien. Wie nog nie gekry nie. Wie nog nie gekry nie. Steek net die hand op. Wie skaam te wees nie. Daar sy. Al die papas. Die kinders wil graag vir alle papas gee. Mamas, julle geskenkies kom ook. Nie waar nie, mama. Mother's Day is nou al verby. Maar dis elke dag Mother's Day. Kom ons gee die sonneskole lekker aan dit nou. Baie dankie vir William, vir die besondere geleentheid wat u waarneem. Ons kom en gee alle eer aan ons koning. Net so vinnig voor ek oorgaan na die woord, die afkondigings. Woensdag aand bid 7 uur. Ons versoek dat almal inskakel by die bid. Dis belangrik. Ons kan nie net kerkgangers wees nie, maar ons moet bidders wees. Dis baie belangrik. Vrydagoggende om 6 uur is ons manne hier by mekaar. Daar's ook dinamiese insprake en kragtige bemoedigings, motivering en ons broer Brian wat vir ons kom verras op 'n Vrydagoggend is ook 'n nuwe intrekker, maar wat kosbaar is. En vanoggend het ons broer Brian se vrou hier al die pad daar en die ver afstand gekom, Pedro hè. Daar sy Pedro, baie dankie dat jy vanoggend hier is spesiaal. Ons sien 'n paar nuwe gaste hier in ons midde. Is so kosbaar om dit op te merk. En hierdie dag is spesiaal. God het my voorberei met 'n direkte woord. As ek dit so stel, direkte woord, ek staan op met hierdie ingewing. God roep 'n man tot volle verantwoordelikheid. En ek gaan vanoggend met die deel uit die boek van Genesis 17. 'n man van God wat sy vaderskap as 'n verbond gesien het en 'n verhouding gehad het in vertroue en daarbij het hy versorging gedra. 'n man op die ouderdom van 99 jaar kom roep die Here 'n man om te sê jy sal die vader word van 'n menigte van nasies. Nou as 'n mens vandag sê ek is te oud om nog 'n vader te wees, dan gee ek eer aan die Here. Jy sit 'n vader, Proposie, dankie dat jy voor my kan sit, om erkenning te gee aan ons Vader, wat ons geestelike Vader, Isak Burger, van die AGS is, wat begin het met 'n dinamiese uitspraak, om te sê, manne, hou julle huis in orde. 'n man het 'n verantwoordelikheid. Proposie kom vertel vanoggend 'n waardevolle getuienis. 4 mense op sy ouderdom het hy 4 mense in hierdie tyd tot die Here gelei. Kom ons gee die Here van die hemel 'n groot applaus, 'n prys, dat dit wys 'n mens kan maar hoe oud wees, dit gee nie om nie. As God jou kan gebruik as 'n vader om 'n verskil te maak, weet jy waarom ons huise so uitmekaar het? Omdat daar nie meer vaderskap in huise is nie. Vader skei met die vrou en as gevolg daarvan loop die huis uitmekaar het. Want die vader is die rolmodel. As daar nie 'n rolmodel in 'n huis is nie, dan beteken dit daar is die kind sê net vir die ma, hy sê nie van my nie. Ons het gehoor wat die ouderdom geskille is vanaf 4 jaar oud. Erken die kind. Ek vanoggend nie iets besonders wat die seentjie wat ek aangeneem het as my kind. Ek het hom gevat op hy was 'n babatjie. Toe vat ek hom, hier sit hy vanoggend in die diens en terwyl ek die klop hoor aan die deur, is ek so besonders, ek vra, wie is dit? Want ons kry nie maklike klop aan ons deur nie. En ek hoor 'n kind stem, hy sê, is ek papi? Ek maak op die deur en ek kom met hierdie verrassing na my toe. En hy gee my, is nou wel in kindermanier gegrafeer,
Maar wat vir my besonder is die manier, die voorskrif sê, ek is lief vir pa. Ek tref my met hierdie woorde, kind van die Here, ek is lief vir pa. En ek maak die boek oop, en hy sê, pa, gee vir my altyd. Ek laat my besef, joh, wat doen ek spesiaal? Hy sê, ek is lief vir my pa. Vriendkou, is my naam. Hoe kosbaar is dit om te weet, dat jy kan 'n vader wees, al is dit nie jou eie kind nie. En Abraham, dis waarom die woord vanoggend gaan. Ek lees saam met u die woord van die Here. Genesis 17 vers 1, toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is die God die Almagtige, wat wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees, en ek wil my verbond sluit tussen my en jou buitengewoon vermeerder. Nou as jy vandag in hierdie konteks kyk wat vaderskap betref, sal jy gewaar word, God het te doen met 'n man. Toe val Abraham op sy aangesig en God het met hom gespreek en gesê, wat my aangaan, kyk, my verbond is met jou, en jy sal die vader van 'n menigte van nasies word. Hoor jy die klem? Jy sal 'n vader van menigte van nasies word. Dit wil nie sê daar's 'n grenslyn getrek nie. Dit sê duidelik, jy kan met enigeen gaan deel oor jou vaderskap wat God in jou geplant het. As ons kyk na leierskap, dan praat ons van vaderskap. En dit maak nou nie saak in watter kategorie jy val nie. As jy 'n vader is, dan het jy 'n hart van omgee. Psalm 103 vers 3, ek is so besonder opgelig met die feit dat die Heilige Gees vanoggend vir my ook hierdie skrif gee. En toe Vivian dit noem, toe stel ek my in staat dat die Here stem saam met dit wat ek praat. So wat ek vanoggend vir julle wil sê, is daarom sal julle jou nie meer, en dit is die besondere geleentheid, van 'n pa na 'n vader, jou naam verander, van Abraham na Abraham. Hier sit 'n Abraham vanoggend, wat ook 'n geestelike vader is, in nasies. Ek dink, ek moet dit so highlight vanoggend, is dit soos die Heilige Gees het onder my aandag bring. Ek en broer Abraham was bevoorreg om in die Oos-Kaap in te gaan tussen 'n nasie wat ons nie ken nie. En ons kon, as ek nou so terug reflekteer, dan kyk ek na die kinders wat so om ons gestaan het. Ons het van klas tot klas gegaan en dit was vir ons die eer wat ons kon ontvang, is dat die kinders as hulle Bybeltjie ontvang, jou so broer Abraham kan vanoggend sê, is waar, dan buig hulle van 'n respek toon aan 'n vader wat die woord bring. So, dit gee vanoggend ook vir ons as kinders van die Here die indikasie dat vaderskap het 'n groot verantwoordelikheid. Vaderskap gaan nie net oor my huis en my gesin nie. Vaderskap gaan oor daai persoon wat daar verlore is, daai persoon wat nie brood het nie. Daar's 'n seun wat elke dag by my instap, sy naam is Ashwin. As u op die gebed, op die knieë gaan, dink aan Ashwin. Sy ma en pa het mekaar uit, miskien ken iemand hom as hy, soos wat ek die naam noem. Maar dan kom hy nou met toe sê, my pa en my ma het geskei, en ons is soos weduwees, ons het nie rigting in ons lewe nie. Ek sê vir hom, Ashwin, maar dit wil nie sê, jy is verlore nie, jy moet die Here kies, want die Bybel sê, hy sê duidelik in Job 22 vers 1, sê die Bybel, sluit tog net vriendskap met hom, sodat daar goeie dinge oor jou lewe mag kom. Hoe belangrik is dit om vriendskap te sluit met 'n vader? Die dag toe my seun jongman word, toe sê ek vir hom, ek is nie meer jou pa nie, maar ek is jou vriend. Nou sê hy, hoe kan jy sê jy is my vriend? Ja, want ek sê, nou moet ek praat met jou soos 'n vriend met 'n vriend praat. Want 'n pa is geneig om te straf, so
soos dat die Bybel sê, weerhou die tug van jou kind en die bring jou in die skande. Dis 'n paaskap. Maar vaderskap neem die verantwoordelikheid om leiding te gee. Vaderskap neem die groot, kom ons noem dit in Engels, soos ons sê, authority. Hy het die verantwoordelikheid, die gesagskap om dit oor te dra. Ons kan nie vir altyd daar wees nie. Daarom is dit nodig dat die legacy van 'n vader moet voortleef. En Isaac Burger was een van die groot manne wat die legacy van die IFM voortleef het. Baie keer het ek na sy boodskappe geluister, dan besef ek weer eens, wat is dit om 'n kind van God te wees? So 'n vaderskap het 'n groot verantwoordelikheid. Ek gaan begin by die eerste woordjie, soos ons dit stel, verantwoordelikheid, die verbond in verhouding. Die eerste woord, die verbond in verhouding. Jy moet 'n verhouding hê met jou vader. As kind moet jy 'n verhouding hê. En Abraham het nie kinders gehad nie, maar op die ouderdom van 99 sê God vir hom, jy gaan die vader word van 'n menigte van nasies. Hy verstaan dit nie, hy sê vir die Here, maar hoe kan jy met my praat? Ek het dan nog niks nageslag nie, ek het nie 'n legacy nie, ek het nie iets wat voortleef na ek sal wegval nie. Toe sê die Here, ja, by die mense is dit onmoontlik, Lukas 1:37, by die mens is dit onmoontlik om so te dink. Hy kan so 'n ou man nog kinders maak, of kan so 'n ou vrou nog kinders kry. In ons menslike taal sal ons dit verwerp. Ons sal sê, is die vrou van haar kop af, is die man nie reg in sy verstand nie, hoe kan hulle praat op so 'n hoë ouderdom van kinders? Maar die God van die hemel maak dit moontlik. En hy beskik dat daar 'n kind gebore word. En die kind, daarom het die Here sy naam verander van Abraham na Abraham. Dit bring die verbond. Hoeveel te meer het God my en u naam verander. Van noppies na broernoppies. Van rassie na ouderlinge rassie. So kan ons dit beklemtoon. Die Here verander jou naam van dronklap na gentleman, van dronkvrou na ordentlike vrou. Dis hoe God te verandering bring in 'n mens wat 'n verhouding het met die Skepper. Is nodig dat jy 'n verhouding moet hê met die Skepper, want die Skepper is die een wat jou die wysheid, die insig en die kennis openbaar. En dit stel jou in staat om verder te gaan. Dit is 'n verhouding. Die noodsaaklikheid van 'n verhouding. As jy nie verhouding het met jou familie of vriende nie, dan is daar 'n skibreek. En skibreek maak dat jy is heel verwyder van mekaar. Dit beteken, jy kan nie as daai persoon bel nie, want daar is nie 'n verhouding nie. Maar breek deur die golflengte van verhindering. Die Bybel sê, dat die enigste verhindering wat daar kan wees, is wanneer daar in 'n gebed, veral wanneer man en vrou verskil van mekaar, is daar 'n verhindering. En die verhindering is wanneer gebed nie gereeld gedoen word nie. Daar is waar die verhindering in kom. So dieselfde met God. As ek en u nie in verhouding met die Skepper is nie, dan sal ons nie in staat wees om iemand te guide nie. Ons kan nie iemand lei, want dan gaan ons 'n verleier wees en nie 'n leier nie. Dis noodsaaklik dat ons leiers is en nie verleiers nie. Die wêreld is vol verleiers, want verleiers, mense wys na verleiers, hulle wys, kyk hoe daai broer dit gemaak, kyk hoe daai man dit gemaak, kyk hoe daai suster dit gemaak. Dit is, jy kan dit beklemtoon, soos wat die skrif sê, in die laaste dae sal daar verleiers wees. Maar God soek nie verleiers nie, hy soek leiers, hy soek manne wat kan staan op die platte van hulle voete om 'n verskil te maak. Dit is wanneer jy 'n verhouding het met die Skepper. Is dit waar, dit is wanneer 'n verhouding, wanneer jy 'n verhouding het met die Skepper, kom daar ook ingewings. Daar kom ook antwoorde, daar kom ook oplossing. Vir alles jy in 'n besigheid is
en jy's bietjie verwonderd oor wat gaan jy môre maak. Die wêreld is in 'n toestand. Die lewe is so gecompliseerd. Almal glo in, dit gaan swaar, dit gaan moeilik. Maar weet jy wat sê die Here vir Abraham? Die Here sê vir Abraham, jy gaan die land te besit nie. Nou kyk, dit is anders. Hoe kan iemand 'n land te besit neem terwyl die land lyk asof hy doodgaan? Maar God gee jou 'n ander dag. God gee jou verantwoordelikheid. As jy in verbinding tree met die Skepper, die Vermeerder van die heelal, hy wat die Creator is, hy wat gesê het, wie agter my wil aankom, moet homself verloon, sy kruis opneem en my volg. En dit is 'n vaderraad. 'n Vader neem sy kruis op, hy volg vir Jesus na en hy luister goed na die stem van die Here. En wanneer jy luister na die stem van die Here, dan maak God, Deuteronomium 28:13, hy maak jou die kop en nie die sterk nie. Hy laat jou vorentoe en nie agtertoe nie. Met jou besigheid, met jou planne, met jou gedagtes, met jou visie. Dis die besondere van God. God gee 'n man 'n visie. En 'n visie raak 'n missie. Dis belangrik, dis hoe besighede begin het. Dis hoe 'n mens floreer in jou toekoms. Ek dink aan 'n gedagte wat die Here met my gepraat het 8 jaar gelede. Hy gee my die gedagte responsible life. Ek verstaan nie hierdie oomblik van responsible life nie. Vandag het ek 'n maatskappy in beleggings van responsible life. Hoe verantwoordelik kan 'n mens nog wees as God die verantwoordelikheid op jou plaas? En dan begin jy later, na die jare soos dit aankom, vul God net aan. Ek kan vanoggend byvoorbeeld net so 'n pleintjie gee. Hier's baie besigheidseienaars in ons teenwoordigheid en u kan ook self sê hoe u begin het, die getuienis waaruit u begin het. Sommige mense begin net scratch het. Gedink aan broer Les, toe ons hier in Vredenburg kom, toe was verpakking die eerste plek wat mense na toe kan gaan om hulle verpakkingsmateriaal te kry. En hoe besonder vandag is broer Les, hy kan waarlik sê, met die jare het die Here omgedra. As jy hoor dat sy getuienis al hoor jy, die Here is nog goed vir my. Amen. Dis broer Les, hy bly nog positief. Hy is nog vol moed. Halleluja. En dit is wat die Here vir ons gee. Ek ry gisteraan aan die kant van Rysdorp, terwyl ons daar besig was met 'n uitreiking, ons sien ek 'n geweldige deurbraak en ons ry so verby broer Fransman se nuwe busie en ek sê vir my vrou, kyk die fontein van lewe oorgeloop. 'n Mens wat 'n verhouding het met die koning van die hemel. God sal sien dat jou hande werk. Alles wat jy aanvat sal geseën wees. Amen. Ek dink aan One Price Store, liewe dierbares, terwyl jy nou vanoggend hoor, waar praat pastoor vanoggend vandaan? Ja, dit is getuienisse, dit is bewysstukke. Ons kan nie stil bly nie. Hier sit ons dierbare vanoggend reg voor my, wat telkens maar 'n deur oopgemaak het. Toe ek hier kom in die evangelisasie werke, het ons die voorreg gehad om my open deur te kan geniet, en die kraggie te kry, om net die speaker op te sit, om die sound te versprei, om die evangelie te verkondig. Nou dit is verantwoordelikheid in 'n verhouding. As daar verhouding in 'n man en vrou se lewe is, dan kan konflik maar kom. Kom ek noem dit so. Dan kan konflik maar kom. Daar sal konflik altyd wees. Konflik kom gewoonlik deur geld. Dis nie 'n geheim nie, dis die waarheid. Die waarheid is 'n waarheid, maar dit hou jou uit die gevaar. So verstaan dit. Halleluja, konflik sal maar altyd kom wanneer daar meer geld inkom. As daar geld inkom, is daar altyd 'n opsie. Ek wil dit gekoop het en ek wil daai gekoop het. Maar God gee 'n man die verantwoordelikheid om die verhouding gesond te hou. Dis die eerste ding, verhouding. Onthou dit. Eksodus 33 vers 11. Dis hoe God sy verhouding vervul het met Moses. Moses was 'n man na nie soos Dawid 'n man na God se hart nie. Moses het met God gewandel. En Moses was nie bevoorreg om in die beloofde land in te gaan nie, maar hy was deur God weggesteek. So 'n mens kan gaan kyk na die geskiedenis, iemand wat in verhouding is met God. God skryf hierdie woorde aan Moses. God skryf vir Moses hierdie woorde. Hy sê, soos 'n man met 'n man praat, of soos 'n man met 'n vriend praat. 'n Vriend, as jy 'n vriend het, dan word dit 'n vertroueling.
Of word iemand op wie jy kan staat maak. Die Bybel praat van 'n vriend. As jy 'n vriend het, 'n goeie vriend, en jy daar sou skibberig bly in jou huis en daar's nie brood nie, en jy bel iemand of jy skakel daardie vriend, gaan daai vriend nie vir die neighbor sê, "Jo, maar my vriend het vandag vir my gebel en gevra, ek moet 'n brood koop, want sy kinders het nie brood nie." Daai is nie 'n vriend nie. 'n Vriend wat jou help, hy praat nie uit nie. Verstaan die volgende waarom God ons vriend wil wees in 'n verhouding. Jy word vriend van God omdat jy in verhouding met God is. Dis die eerste belangrike ding wat God gee. Vertroue. Vertroue stel jou in staat. Hoeveel bedrog is in hierdie land, maar God het vertroue in 'n man, 'n vader se hart geplant. Vertroue, om iemand te vertrou. Ek praat uit 'n geskiedenislewe van my lewe, waarin God my kon vertrou en my gebou het deur my vertroue. Ek word deur my eie baas wat ek gestuur in 'n ver plek en ek ry die aand en ek is baie benoud want die klomp geld wat ek het, daai tyd was daar nie so van 'n kluis in die trok nie, en dit was vir my sien wie agter, want as iets met my gebeur, is hierdie klomp geld weg en ek is in groot skande. Dit was my vrese, maar God het my daaruit weer geleer om te vertrou. Ek het begin sê, Here, soos wat my baas my vertrou, so moet U my kan vertrou. Sou iemand met enige saak na my toe kom, moet U my kan vertrou dat dit nie uit my lippe of deur my mond gespreek sal word nie. So vertroulik moet dit kan wees. Daarom het God 'n man gesoek wat in die gaping kan staan. Vertroue is iets, as jou vrou of jou man 'n probleem het, en die persoon kom na jou toe en sê vir jou, "Man, moenie uitpraat nie, ek vertrou jou broer Loppies, dit wat ek jou nou sê is vertroulik." Dit beteken dat jy moet nie gaan met iemand anders gaan praat oor wat pastoor vir jou gesê het nie. Vertroue is iets wat jy waardevol kan laat uitstaan, omdat jy Vader is. Sien jy vandag, God vertrou mense toe met die woord. En die woord is kragtig, skerper as enige tweesnydende swaard. En hierdie woord stel jou in staat om baie meer territories te bereik. Wat sê die Here vir Abraham? Dankie Heilige Gees. Besondes in vertroue. Heilige Gees werk saam. Die Here sê vir Abraham, jy gaan die land in besit neem. Nou hoeveel het al gehoor dit wat jy doen? Point is, my broer, hier sit nie voor my. Ek sien die vooruitgang. Ek sien die duidelike profetiese woord van God. AGS Oase Vredendal mag vandag met banke sit wat daar nie mense is nie, maar vandag sit daar vaders wat die banke kan vul. Verstaan jy wat ek sê? Hoor jy wat ek sê? Toe God my stuur, ek is nie gehuur nie, ek is gestuur. Toe God my stuur, toe verstaan ek nie hoekom het my besigheid in mekaar gaan nie. Maar God laat toe dat jou besigheid so 'n bietjie 'n dip vat. En as jy 'n dip vat, dan is jou verhouding sterker. En wanneer die verhouding begin sterker word met die God van die hemel, dan kry jy beter visie en jy kry ook 'n missie. En jou missie vervul met God se doel. Ongeag wat mense van AGS Oase sê, van nou af het God besluit om AGS te verander. Met die doel, met die wete, met die verhouding, met die vertroue. As jy as vader vandag hier opstaan, met die vertroue, elke plek waar jy voet so wees, na Moses weg is, toe sal Joshua toe klaar die mense hoor, die leier, ons leier wat voor ons geloop het, is nie meer daar nie. God rig mense op om 'n verandering te bring. Stem jy saam met my? Amen. En hier is in hierdie plek om 'n verandering te bring. Alhoewel daar mense uitgestap het, stap aan nuwe mense in. Kyk so bietjie om nie en sien die mense wat God uitstuur in plekke waar jy nie eens aan gedink het nie. Dit is wanneer jy in vertroue is met die Here. Ek laat hier jou versorging, Psalm 103 vers 3. Dankie suster William. 'n Pa is versorg oor sy kinders. 'n Leier is versorg. En dan kry jy 'n kind wat alles kry, dan sê jy gewoon dankbaar. Dan kyk jy na hierdie kind
wat sy ma en pa was vooruitstrevend, hulle is almal hooggeleerd. Maar hierdie kind het in tik verval. Hierdie kind is geneglect, hy's vernalaat as gevolg van, kom ons noem het so, waarom kom van nalatigheid in? Nalatigheid kom in wanneer jy nie in verhouding is nie. Ek dink, een oggend stap hierdie jong man in, en ek sê, ek staan by die deur en ek hoor hoe die gees van die Here vir my sê, jou plek is hier om te vul. En vandag kan ek vir hom, ek kan op sy skouers druk en sê, dankie dat jy gehoorsaam was. So kan ek hierdie jong mense, ek sien vanoggend jong mense, en my besondere antwoord vir jong mense, die Bybel sê, hy sê, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Alleenlik dit te hou deur die woord van God. Jong mense, my motivering vanoggend vir julle is, sorg dat jy 'n verhouding het met die Skepper, want die Here gebruik jong mense om 'n verandering te bring. Dat het tyd kom dat ons as groot mense een kan sit en die jong mense oorneem en besluit om te sê, so sê die Here van die leerskare. Is dit dan nie tyd nie? Is dit nie tyd dat ons jong mense ook lewendig word? Is dit ook nie tyd dat ons vir hulle wys wat dit is om op God te vertrou nie? Iemand wat sê vertrou die Here, dan lyk dit vir jou daar is nie brood nie, maar as jy op God vertrou, kan die Here iemand voorsien om sy realiteit te maak. Dis die wonderwerk. Broer Kosie kom daar in die Robertson se wêreld en broer Kosie kom bly hier by die groot mense. Kom ons sê maar so, hier sal 'n hele paar van ons mense by hierdie te huis en wat so besonder is, broer Kosie raak 'n instrument in die huis. Ander mense sal sê, nee maar, jy's oud man, ou man, soos as jy gehoor het, kinders sê, ag met jou toppie, hy wil net te veel goed sê. Of hulle sê, jou toppie verbeel hom nou weer. Nee, maar as reg proposie, gaan aan met die goeie werk. Net daarby gaan die jong mense oprig. Die Here gaan manne oprig, wat jou gaan volg, wat jou voetspore gaan volg, wat die legacy wat proposie nagelaat het, in hierdie kontry, gaan mense sê, as proposie die dag nie meer daar is nie, as sê hulle, joh, dit was proposie se aanmoediging, dis proposie se motivering, dis proposie se gebed, so sal jy ook uitgeken word. En dit is my bemoediging vanoggend. Ek laat na, ek draai nou hier, dankie Heilige Gees, Efesiërs 6:2. Hoe kosbaar is dit as jy gaan lees in Efesiërs 6. Vaders, moenie hulle kinders sterf nie. Vaders, voed hulle regop. Want daaruit gaan jy manne oprig met 'n ruggraat wat gaan staan, wat altyd sê, my pa was 'n harde man. Ja, as ons laat ingekom, hy het 'n orde gehad van 10 in die huis. Vandag het ek nie meer vir 'n kind sê nie. My pa het 'n orde gehad as hy verkeerd gehandel het. Hulle moes nou destyds dit genoem, die straf, die lyfstraf. Broer Rassie ken hy storie. Lyfstraf as sit jy op die kas. Ek praat nou uit getuienis van jare gelede, toe ek as kind. My pa wou my straf. Sy wou my leer wat is orde. En vandag kan ek al die eer aan Abba Vader gee, dat ek die lyne gevolg het, want sou ek uitgerafel het, kon ek vandag dalk 'n boemelaar gewees het. Maar al die eer aan die Here wat 'n Vader betref. Vader dra die verantwoordelikheid om die verhouding oor te dra. Onthou dit. Vader dra die verantwoordelikheid om die verhouding oor te dra, om vertroue te bou by jou kind, om in staat te stel. Dan moet iemand die legacy volg. My broeder wat Point S het, die seuns, hulle sal volgende keer sê, my pa het vir ons die legacy gebou. So kan wat remain. Daar's manne wat nie eens miskien 'n vader of verantwoordelikheid gehad het nie, maar net deur sy vertroue en sy verhouding wat hy het met die manskap, maak so dat mense hom sal volg en sê, dit was daai man en daai vrou wat agter hom gestaan het. Onthou vroue, julle moet ook nie verkeerd kyk nie. Julle is ook daar, want die man se sukses hang van die vroue. Want Abraham, dit was nie net Abraham nie, maar toe God kom praat en ook met Sarai. En toe hy met Abraham toe lag sy,
Want sy sê, ek op so hoë ouderdom, kan ek nog kinders kry. Nou dit is wat God doen. God doen snaakse dinge. In ons menslike taal is snaakse dinge. God verander omstandighede. God bring mense bymekaar van oorde en van heide en ver. En as ons bymekaar kom en vra wat is dit doen? Hoekom het die Here toegelaat? Ons het nie verstaan hoekom ons hier moet wees nie. Ons was later rondtrekkers. Ons het die kontry so rondgetrek. Dat het vir ons gevoel het, ons het misluk in dit wat ons met die Here gevra het. Maar die Here het te doen met alles. Amen. As 'n vader wil jy laat uitstaan. Jy sal bekend staan as 'n vader van 'n menigte. Hoor dit volgende. As 'n vader van 'n menigte wat 'n verhouding bou, dit maak nie saak of dit nie jou kind is nie, maar as jy vir iemand kan guide, as jy rigting kan gee aan iemand. Hier's baie kinders op die strate. Ek tel nou die dag, daar so 8 seuns wat elke maandag gaan by Appeldyk kom sit. En dan wag hulle so vir 'n broodjie. En dan ken nou al so goed van pastoor. As ek oral pastoor ry, dan skree hulle pastoor. En dan moes ek uit hierdie woord wat hulle roep pastoor, moes ek ook kan onderskei. Is hulle net daar om my te gebruik of te misbruik? Jy moet ook 'n woord vir hulle hê. As iemand jou hulp nodig het, onthou, baie kere dan is mense geneig, hulle sien die vooruitgang van Boerassie, nou maak ek vriende met Boerassie, want ek kan geld leen by Boerassie. Stop by dit. Jy moet nie vriende wees om net iemand te help nie, maar jy moet vriende wees om te guide. Ek ken mense wat guidance gee. Dit wil nie sê omdat ek jou nie wil help, omdat ek wil nie vir jou geld gee nie. Ek sal jou help as ek sien jy het nodig. Maar jy kan my nie misbruik nie. Jy moet nie 'n man kan misbruik nie. Dit is 'n man van God wat op sy plate van sy voete staan. Niemand moet jou misbruik nie, maar jy moet ook beskikbaar wees om vir God se doel eer te gee aan die Here. Dis jou verhouding. As jou verhouding reg is, ek sien nou wat die Heilige Gees my openbaar. Openbarings kom van God af. Dis nie menslike gesproke of afgepraat nie. Openbarings kom van die Here af en kennis kom van die Here af. Wysheid moet jy ook van die Here afvra. Die Bybel sê wanneer die wysheid kom, moet jy God bid. Amen. En dit is nodig, die kerk is die enigste plek waar die bo-natuurlike wysheid van God het. Wat sê pastoor nou? Ja, want die Here sê daar is 'n man so Salomo wat die wysheid gehad het nie. Salomo het huise gebou. Salomo was die rykste. En as jy met 'n besigheid begin in die koninkryk van God, dan het jy die wysheid van God gekry. So weet vanoggend jy's 'n vader wat iemand se verhouding kan verander. Jou verhouding bou dat iemand anders sien wat dit is om 'n verhouding te hê. Ek wil jy daarmee bemoedig vanoggend. Onthou hierdie woorde. Die belangrikheid van alles is, ek sluit vriendskap is 'n verbond, 'n verhouding, vertroue en versorging. Het jy dit opgevang? Verbond, verhouding, vertroue en versorging. 4 dinge. Verbond, verhouding, vertroue en versorging. Jy het nodig om te versorg. As vader het jy nodig, dis 'n man se plig. Dis 'n man se plig. Ek eer die Here vir Abraham, wat Abraham genoem het. Glory to God. Amen. Jou naam verander en dat is so kosbaar. Ek sluit. Dankie. Kosbaar. Jou naam verander. Van agterstand na vooruit gaan. AFM se naam het verander. Die mense wat die kerk gebou het, is nie meer daar nie, maar die vaders in die huis. Wat die legacy kan voortleef. Hier het mense op hierdie matte gelê, wat gebid het, Here, die siele wat inkom, laat hulle tog net die dien. Dit was 'n vader se plig, wat hier neergelê is. Die eerste steen is neergelê, vaderskap, om die volle verantwoordelikheid te vat, van almal wat sal inkom. Ek wil u seën met hierdie gedagte. Die seën van die Here rus op 'n man wat gehoorsaam is aan die stem van die Here.
En as jy vanoggend wil ingesluit wees, die Bybel sê, bou jou verhouding. As jou verhouding skibberig gelei, bou jou verhouding. Ek sal gekosie in die naam van Jesus Christus, met die krag van heerlikheid, dat nooit sal ontbreek, alles wat hy spreek, mense wat dit hoor, sal hoor wat die gees aan die gemeente sê. Hulle sal nooit minag nie, want hulle sal die respek hê vir 'n Vader wat sy lewe aflê in Jesus naam. Glory to God. Dis so besond, ek dink, jy kan maar net die hand opsteek. Ek dink vandag is dit belangrik. Ek highlight nie miskien nou vandag, maar laat my toe, soos wat die Here my toelaat. In Jesus naam, ek sal vir Vader, omdat U hom geken het, U ken sy hart, U ken